met 'n naam wat menige reisiger seker al baie laat wonder het. Die eerste indrukke wat 'n mens kry, is dat die plekkie se vermaak iets van die verlede is. Maar die besondere ligging en rustigheid is dadelik opvallend. En die gasvryheid van oom Loel de Jager wat hier gebore is en hier groot en oud geword het. Baie mense weet nie waar die naam van Vermaalgeit vandaan kom nie. Maar my oupa en my pa het my gesê dat hier volgens daar was hier 'n ou jager en 'n vermaak. Hulle het hier kom groot wil jag. En dit was hulle plesier geweest en toe het hulle die naam gegee Vermaaklikheid. Het was hulle vermaak om die groot wil te jag. So daar is nog Buffelfontein, elandschat, hier was olifante, enige groot gedierte was hier geweest. En hier, die plek het eerst net aan my oupa grootje behoort. Hele Vermaalgeit. En toen hulle nou so ingetrouw, die plek het tot niet verkoop aan die ene ander. En hier, toen elke jong seun was, toen was hier nog 28 huisgezinnen geweest. De jagers. En die was 9 van Wijks geweest. En 1 Melerbe, en 1 Cronje. En 1 Paf die met de tinka aangekomen. Hij het gekomen hier een winkel opzet. Ja, hier was bij mensen hier van Vermaalgeit geweest. Om hulle uit te kennen, dat hulle allemaal bijnamen moest je geven. Mijn opa, mijn vrouwse opa, had gehad 3 schoonziens. Iemand Jan Bijenbaard, 1 Jan Wiggiebaard en 1 Jan Zonnebaard. En zo, mijn oorliepa had bij die van gehad, die bijnaam gehad van Gaini. Die Engelsen die daar, die schuit, over die klippen geslipperd. Dan schreef die Engelsen alles hip hip again zo. En toen daarna, dat die ouders nou dood is, toen slepen ze alles in schuiten en dan schreef die oude man, wil die pa altijd hip hip again zo. Toen geef die andere vissers om die naam van Gaini. Zo, ons is ook nog altijd, noemen we nog altijd die Gainis. En daar, ook aan daar die huisje waar daar staan, het de Andries Warnik aangebleven. Hij kon zo vreselijk liegen. Hij vertelt dat hij het eerst lag had jag. En hij staat disk aan die kloof. En hij ziet ook aan het ding. En hij heeft een goede skoot opgehad. En hij mikt daar zo en hij ziet die ding raak weg. En toen loopt hij af en toe. Hij bij die kloofje komt. Toen kon hij niet dier niet. Toen moest hij schoenen uittrekken. En zijn broek oprollen. En toen hij daar kwam was het een spinnekop geweest. Zo, volgens daar was hij zoveel mensen. Hij heeft bij hem milies en goed gewend. Eén oude man het, zo geil was hij aarde. Hij heeft een hoed vol gas gezaaid. En van die hoed vol gas had hij 30 zakken gas gewend. En hij was bij je druiven geweest, en van Vermaalgeit geweest ook. Die mensen, het enige ding, het liggen zo geplant groenten, vruchten. Druiven was hij bij je. Hij was 9 stookkiezels geweest, hier in Vermaalgeit geweest. En die mensen, het zo uitgesterven. En maar die jongen, die trekt weg. Zo is vandaag maar net 17 huisgezinnen nog. En die was bij je mensen, hier die school, elke die schoolleiders, was hij over die 100 kinders in die school. En die is vandaag niet 1 kind in die school staat nog daar. En daar is niet geen kind in. Zo, die mensen sterven uit. Ik weet niet wat voor Vermaalgeit wordt later niet. Al die pla wat komt, onkruid wat komt, die voels vreet je op, je hele jaagt niet. Zo, dat is niet meer zoals in die oude dagen nie. Die ou dae het nie vir oom Loel en die ander mense van vermaaklikheid sleg behandel nie. Hier is selfs 'n stukkie geskiedenis van die heel ou dae. Sien jy daai ou huis wat daar staan? Hy is gebou deur Lord Charles Somerset. Sy gebou. En sy mure is 2,5 voet dik. En hy het hom met slawe goed gebou. Hulle het die klippe aangeslip met slees, met osse. En die klippe het in die mure, so daar is sulke groot klippe en daai mure wat elke dag 'n wanisdeur aangebreek van Martin Schelnis. En daar het ek 'n klip uitgehaal omtrent 4 voet in die muur hoog. Wat 8 leerlinge nie kon verhoor nie. En hulle het hom daar aangesit in daai muur. So dik is daai mure. 1902 was hy onder water geweest. Dat daar hy was so vol en hy het niks oorgekom nie. En daar vakke daar aangeswem by die zoldervenster. En hij heeft 8 dagen op de zee gezwommen. De 9e dag had hij uitgekomen, was hij onder zijn keel neergebrand. Daar had hij een man gebleven. Hij heeft een dochter gehad.
En daar is een Fransman bij hem geweest. En die oma had een koperkittel gehad voor geld, oude ponden. Die zich in de kloof immers begraven. En hij wil weten van haar waar dat die geld is. En zij wil niet zijn. Niet. Die oma was in bij toen hij bij die huis kwam. Toen leer kleren hier op die wal. En zij is missing. Zij is verzuipt. En dan kleren die op die wal. En zij altijd nog eens zo gezongen op die water, zei die oude mensen. En een wit gedaante, alles daar gelopen. Daar bij die huis op die werven rond. Net oor die bult mond die Duivenhoksrivier in die see uit by Pinkie. Hier staan 55 van die besondere Kaapstylhuisies wat almal aan privaat eienaars behoort. 'n Mens kan jou kwaliek 'n beter vakansieplek voorstel, maar die rus en die vrede is helaas net vir die eienaars beskore. Selfs die pad word gesluit om nuuskieriges en rusverstoorders weg te hou. Die plekkie lê na aan Oom Lul se hart. En dus moet nou noem om die puntje hierin. So die puntje die afloopt. Dat noemen we om die puntje. Die meeste huisjes is hier gebouwd toen die pad in 1934 hier ingemaakt is. Toen die mensen allemaal huisjes begonnen te bouwen. Toen ik bij van die huisjes wat hier staan, het ik gebouwd. Nou later, toen Chris van Wijk nou gebouwd. Ik ben al te oud, ik kan nu niet meer nemen, want ik is al 76 jaar oud. En een huisje was eerst goedkoop hier zo geweest. Maar nu kost je al een paar duizend rand om te maken, want riet is duur, alles is duur. Er zitten wel randivensters en dieren in. En dat is, het kost bij je geld. En om je goed hier te rijden, die water goed, het ons nu daarmee zo. Waar je mee kan bouwen, maar voorin moest je dat rijden. Voorin ze daar, die Engelsen hier gekomen. En hulle het nou hier kom visvang. En toen hulle met die riethuisjes begint die zo. Het hulle gemaakt. En toen daarna, die mensen hier gekomen met waans, tintwaans en goed. Dat hulle hier kon vakantie houden. Dan maken hulle zo'n voor hulle 4 plek van takken en goed. En toen na het hulle voor hulle begint te maken, kookhuis. En toen die huisjes begint. En toen het mij zwaar, het voor hem gezegd, kaffertje. Hij toen aan die huisjes begon, ik had hem toen al eens gejaagd bouwen. Toen hij nog dood is, toen ik en mijn broer het begon te bouwen. Zo was het eerst gebouwd zoals ons wel, maar toen daarna die afdelingsraad ons beperkt. En we net 10 meter bij 5 meter wijd was, een venster aan die achterkant en een venster aan die zijkant en een diervoer. En die riet moet op die grond wees, hij moet niet boek aan die grond wees, dat die milkjes zit niet. Ze bij mensen geloof niet, laat die aarde rond, dus ik geloof is rond. En dan zei is plat, maar ik heb bij je hier gewerkt. Dan zet ik die level op die lorry, op die bonnet level. En dan stik ik zomaar daar achter die 7e brander stik ik vast op die zee. En als je ook op die zee uitgaan met de schuit, dan zie je hier die randen. En waar ons nu weer staan is omtrent 150 meter hier die wal af. En dan zie je die eerste kom die bergen uit. En dan kun je zien dat je melkbomen op die vlaktewereld kun je zien. Zo is het teken die zee is hoog als je land. Hierdie puntje wat zo uit aan Kleinwetting behoort. En mijn opa Gooitje heeft dat weggegeven voor een feitje brandewijn in een rolletje twak. En hier zo, ik was zoveel bij de jonge mensen hier geweest. Je ziet hier die zandstrand met die opleiding aan de zee. Dat ons hier van onderaf staan. En dan spelen ons 2-2, dan spelen ons spelletjes. Tot boven daar bij de kransen staan. Zo bij de jonge mensen was je geweest. Lekker ook daar geweest. Het soms zo al aan de andere guilen. Wie had je veel maakt niet. Die een los ik de andere in. Ik heb bij je met dagen niet hier zo. Onder een jong klomp, onder jong meisjes. Bij je gedanst. Mostina gespeeld, gitaar gespeeld. Die zo. Dan dansen ze langs de rivier. Sommigen op je gras op. Die daar nog gestook. Bij je wedklub gaat. Dan wordt het lekker gedronken. Hoe staat soms zo continu spelen met zware kaffertje. Dan hou die andere in de glas voor zijn mond. En drank je dop. En dan weet ik niet of hij dop dronk. Dans je aan de oos. Dans. Dans die gras, die andere dag je gras dood is. Nou, ik ben lekker hoe daar geweest.
Puntjie is net 4 uur se ry van Kaapstad. By Riverstal draai jy af op die grondpad en ry oor die Duivenhoksrivier wat by Puntjie in die see uitmond. Die vakansieoord is private eiendom, sonder 'n kafee of winkeltjie in sig. En die hek by die ingang bly altyd gesluit. Puntjie, wat onlangs tot nasionale monument verklaar is, het 'n interessante storie. Die grond behoort aan Molly Lazarus, maar die kapstylhuisies behoort aan die Duinevelders, wat al geslagte lank daar gaan vakansie hou. En dis juis hierdie kapstylhuisies wat Puntjie 'n gedenkwaardigheid maak. Gerard, Eisie en Jean is daar om my te verwelkom. Welkom by Puntjie. Dankie, Eisie, dankie. Lekker gery. Dankie. Ons is nog net hier gedink. O, dit sal lekker wees. Ja. Nee, man, wat van die badjie? Ag nee, wat sy kan maar bly. Ja, wat sy kan maar bly. Dit was net baie warm, Eisie. Annemarie, jy's net betyds vir vanaand se ou Kersies aand. Ons het 'n vreeslike optog hier. Dat is eindelijk een verrassing voor je, maar ons kunnen niet nou voor je vertellen, maar naar wie. Ag nee, maar vertel haar vir my. Nee, En nee, nog nee, dat baie is een groot tyd. geheim. Nee, dat is een groot geheim. Die jongspan borrel oor van opgewondenheid en Eisie en Cedric het Lane vol om die spannetjie gereed te kry. Ouder gewoonte word daar op Kersaand by die huisies omgegaan en Kersliedere gesing. Dierbare, liefdevolle Here Jezus, baie hartelijk dankie vir die voorreg en die geleentheid om hier te wees in die aand hier. Here, ons wil vir die kindjie in die kribbe hulde bring, deur ons sang, deur ons gebed, en ons loof in die aand hier, Here. Amen. Dali, en dat is zo ieder aan de Joubert-familie. Dat is een klomp aangeleendheden wat hier bij elkaar is. Om alles het alsjeblieft. Dis Dirk wat nou daar Kersvader speel. Nee, sy skoonpa, Hans Kemp, dit 20 jaar lank voor hom gedoen het. Wieso is al ieder voor om Nan? Ja, om het normaal, ja. Alles wat mij betaald voor die kreeg, wie mogen betaald. Ons bid, Here, dat u verwaaie vir wie die eensaamheid van hierdie wêreld 'n geweldige bedryf geword het. Dat u vir hulle sal gee dat Kersfees nie hulle eensaamheid sal verhoog nie, maar gee die heerlike wete dat in Jesus alle mense twee saam kan wees. Die eerste en die derde vers van Psalm 96. Zondag meneer. Anton, sou jy vir ons asseblief die sien instel op hierdie Kersfees ete asseblief? For what we are about to receive, dear Lord God, we are truly thankful. For Christ's sake. Amen. Die Kersmaal wat al die vroumense so saam berei, word buite genuttig, sodat almal gesellig saam kan verkeer soos een groot familie. Wieso julle eet julle nog? Of wat goed? Terwyl die kinders buite met hul nuwe speelgoed baljaar, gaan knip die groot mense 'n uitjie. Wanneer die koelte veel later toesak, kom hulle weer by mekaar om 'n velkie te klink. Maar rustig te sit en gesels. Maar sommer vroeg aand is almal in die vere. Eisie is 'n doring van 'n kok. En haar puntjie breakfast is nie te versmaai nie. Al haar vriende word genooi en ontbyt kan maklik tot 3 uur die middag aanhou. Met die netvet van die skaap, wat ek die lewer vas, dan steek ek dit vas binne. Hallo, môre, hoe gaan dit? Môre, is jy al hoor? Ek is nou klaar. Dan gaan ons eet. En dan word dit nou op die kolle gesit, dan word dit gebraai. En dit is baie lekker. Nou weet nou die hele storie begin. Man, ons kom al 22 jaar hier en dit is nou iets spesiaal.
Hoe sien dit alweer 'n eisie special? Net so. Dit lyk heel ingewikkeld, hè? Ja, dit is nie ingewikkeld nie. Dit is net soos jy sê, dit is iets spesiaal. Gerrit, weet jy, ek het nog nooit van tevore sulke huisies gesien nie. Is seker uniek aan Puntjie, né? Ja, dit dateer in 1820 daar rond. Gerrit, kan ek ook net 'n stukkie brood? Ja, seker. Dankie. Hulle beweer dat die Portugese skip gestrand het en die mense het uitgespoel. En toe hulle van die riet in die nabyheid gesny en vir hulle skuilings gemaak. En daarna het die boere wat hier in die omgewing woon, hulle strand altyd die kom hou hier. En hulle het hierdie kapstyl of hierdie skuilings verander na 'n huisie. En die balke wat hulle gebruik kom hier in die klowe. Kyk, jy's hout hier rond nie. En hulle het van hierdie garehoute gepak. En 'n kapstyl het daarvan gebou. Die garehout is hier om hier in die sand dat staan en hy kry nodigheid na vrotte gou. Maar sodra hy op 'n meertjie kom, dan hou hy baie jare. Die huisie van my bijvoorbeeld, sy kappe is omtrent al iets in die 45 jaar oud. En hy markeer nog niks nie, nog net so. Hulle sê dat die Romeinse predikant of die Romeinse priester, die van tyd en tyd die mense hier kom doop en aanneem en trou. Nou hier was 'n sekere Romeinse priester wat hier rondgegaan het en hy het 'n dagboek gehad. En ons het na die argiewe gaan kyk na die dagboek van al die omgewing en ook van oorsee. Nou al die naaste huisie wat ek kan uitvind is in Portugal, maar dit word met Spansriet gedek en nie met hierdie dekkie wat ons hier het nie. Dit is hoekom ons dit historiese monument verklaar. Oom Pink Andries, 'n kranige rooi katjagter, het aan hierdie kontry groot geword en ken die wêreld hier rond soos die palm van sy hand. Jy nou ja, ek is weer was, daai is van lyk. Nou elkeen wat nou plek gekry het hier, hy maak maar vir ons huisie. Nou waar kry julle die wiete? Hoekom gebruik julle nie bakstene en sulke goed nie? Nee, is te duur. Ons kom maar net vir vakansie na dit. En die wiete kry julle hier op Puntjie? Nee, nie alweer van die idee, word gereden na dit. Waar vandaan? Van die plaas af. So dit is al nog tamelike werklikheid, né? Ja. En om daai rivier, wat sê nou? Duivenhoek sal sê. Duivenhoek. Vertel ons my 'n bietjie van die rivier. Wat doen julle op die rivier? Visvang. Net vis? Ja, dat is al wat man kan doen zwemmen. Nee, maar ek het gehoor iemand praat van krappe. Ja. En daai baardvis. Ja, baie krappe, waagvis, aders. So jy kry tamelik kossies van die rivier. Ja. En dan sien ek daar sulke mooi huisies op die rivier. Wat is die storie daar? Dit is die plaasboeren, zo is wat er daar gebouwd. Daar hadden nou tuinen gemaakt. Dit was die drif geweest. Die ou tyd het dan met die waan die goed hier gery na die vasteland toe. Daar is 'n pad daar na die koppe afgewees. En hierdie waar hier is omtrent so maklik so in die bak net voor die water kom. Vir die mans is Puntjie 'n ware hengelparadys, met sy see en sy rivier om die lyne nat te maak. Gerard, wag 'n bietjie, ek wil 'n foto neem. Hier op Puntjie se wit strand gesels en speel 'n luier vrou se kinders die lang warm dae. Maar al die klomp piete op Puntjie. Ek hoor daar so 'n klomp piete en ons almal byname. Ja, jy sien is eintlik 4 neef. Almal piete en elkeen het 'n bynaam gehad om dit te onderskei as kinders op skool. Byvoorbeeld daar was 'n Piet Bok. Hy kon lekker vinnig hardloop op skool. Ja. Dit is haar man. En dan is daar nog een Piet Mul. Hy het die bynaam gekry van sy ma, Aunt Millie. En het jy help vir my nou verder reg? Wie is die ander? Piet Muggie. Ja, is hy Piet Muggie? Omdat sy pa was vroeger kleiner mandjie geweest en hy was Muggie geweest. Maar die hele plek het bynaam. Ja. Ja, is almal by daai is dit almal families. Nie stel almal families. Water is eers so wat 2 jaar gelede op Puntjie aangelê en dis tog te lekker om die soutigheid onder hierdie nuwe storte af te spoel, terwyl plastieksakkies help om die hare droog te hou. And you save money.
Die huisies dien as goeie beskutting teen die wind, wat in die namiddag van die see se kant afstoot. En dis ook die tyd wanneer die rivier baie aftrek kry. Terwyl oom Pygel vir ons op sy mondvletjie speel, wys Gerard hoe potbrood hier op puntjie gebak word. Nadat die deeg behoorlik geknie is, word dit in 'n swart ysterpot gesit. Die kole word om en op die pot geplaas, maar nie so naby dat dit die brood kan brand nie. Een en 'n kwart uur later is dit mooi deurgebak. En saam met Eisie se heel konfyt is potbrood 'n maal op sigself. Breek maar lekker van mekaar af. Kom maar, gee jy vir die oorlosting om te eet? En Annemarie, sien dat jy my gas is, probeer. Dankie. Wat doe jy? Paella is lemoenstukke. Die paella. Hy is groot, maar Na die rustige middag is daar opgewondenheid by die braaivuur. Dis oujaarsaand en almal is in feestelike stemming. Die mense van Puntjie ken die kuns van selfvermaak en die jolijt vind by die Jouberts plaas. Gerard het sy boeremusiek gereed vir die geleentheid. Lanterns en luidsprekers is opgehang, al wat leef en beef is daar. Party kap het uit op die dansvloer, ander sit te kyk, maar almal deel in die vrolikheid. Dit lyk nie asof ek 'n enkele dans kan uitsit nie. Selfs oom Pygel doen mee in dit op 85. Oom Moonlight se kopstaanery vind groot aftrek. En dan is dit 12. Dan word oor 'n weer gesoen soos almal mekaar gelukwens met die nuwe jaar. Die gesingery is maar vals, maar dit kom uit die hart uit. By Puntjie het elkeen sy plek. Gerard, Lottie, Pink Andries, Lucille, Ellen, oom Pygel, Betty. Niemand woon op Puntjie. Almal hou nie daar vakansie en kom net van daar terug vir die eise van 'n nuwe jaar.